Goeiedag, ek is Dominee Dawie Pretorius van die AP Kerk Mosselbaai. En ek wil graag praat oor vriendelikheid. Dis in ons dag iets wat mense al hoe meer mis. Ek gaan lees hier uit Filippense 4 vers 4 en 5. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Tot sover. Ons blydskap, ons vriendelikheid is geleë in die feit van die Here se nabyheid. Hy is dig by ons, hy is alomteenwoordig. Sy oog rus op al ons doen en late. En dit bemoedig ons. Dit hy ook op sy wederkoms wat naderkom. En daarom ons het 'n vaste toekomsverwagting. Ons blydskap, ons vriendelikheid anker in die vrede van Christus se verlossing en daarmee saam in die sekerheid van 'n ewige hemelse erfenis as ons sterf. Hoeveel mense dan praat ons van Christene leef in bitterheid en onvrede en woede. Daar is geen blik of spoor van vriendelikheid, van blydskap in hul lewe nie. As jy kwaai en sommer uit die staanspoor ongeskik en onredelik is, is die kans goed dat jy 'n onvriendelike reaksie gaan teekom. Jou vriendelikheid daarenteen is aansteeklik. Dit stem ander tot vriendelikheid. Dit lok mense, trek hulle nader. Vriendelikheid is goed vir jou eie siel, maar ook vir die van ander. Ons lees in Spreuke 16 vers 24. Vriendelike woorde is soos 'n heuningkoek, soet vir die siel en 'n genesing vir die gebeente. Ongelukkig is daar mense wat maar altyd moeilik en ongeskik wil wees. Hulle is altyd op die oorlogspad en vriendelikheid is ook nou nie een van hulle voorkeure nie. En ek dink dit gaan maar oor 'n eie ek ding. Op so 'n manier kry hulle aandag en met hul bombastiese houding speel hulle baas. En vandag se tyd gaan dit baie oor onsself. Ons gejaagde lewe is daar nie veel plek vir vriendelike groet en gasvryheid. Vriendelikheid is vrug van die Gees. Kom ons bid dat die Heilige Gees ons vriendelikheid in ons harte sal gee en ons daarin sal volhard. Kom ons bid saam. Here, gee ons asseblief blywende vriendelikheid sodat ons ook ander hiermee kan aanraak. Sodat ons ook hiermee getuig van ons blydskap in U. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.